Welkom terug by die groot ontbyt. Ons is hier in die kombuis saam met Chef Aiden Pienaar. Goeiemôre. Goeiemôre, hoe gaan dit? Goeiemôre. Die spanning loop hoog. Die spanning loop hoog. Maar daar by die huis moet jy nou reg wees. Hierdie is nie sommer 'n lekker kookstukkie nie. Dis bietjie weird. Hier is 'n paar elemente. Eerstens, ons wonder of julle na die tyd ooit vir Aiden weer hier wil hê in die kombuis na wat Of hy gaan vandag sien. Ja. Ons gaan hom dalk cancel soos wat 'n mens maak op social media, jy weet nooit. En die ander ding is, dit is baie moeilik van hierdie goed kan stol. Ja. So ja, hierdie resep, ek dink dit is my laaste een, want ek dink julle gaan my wil terug hê nie. Want dis 'n bietjie van 'n weird een en sjokolade en pasta. Wow. En pasta. En pasta. Sjokolade en pasta. Sjokolade en pasta. Ons Nou, maar is Willy vertel ons, wat Wonka maak vandag. ons? Okay, so ons maak basically sjokolade en pasta. So spaghetti, 'n chocolate sauce met bietjie Nutella, room en aardbeie. Val dit onder pudding of val dit onder 'n ete? Ek het geen clue nie, maar ek het dit gister gemaak net om te toets, want ek wil nie myself gat maak nie. Dit was amazing. Nou maar, nou, ons gaan nie daai ding maak nie. Ek weet ons gaan sukses maak. Spanning. Dit cue die viole. Hier gaan ons. Okay, so nommer 1, ons gaan nie sjokoladesous maak. Okay, so room. So hoekom sê ek hoop dit stol nie, want as jy sjokolade te warm maak, sal hy stol. So die cocoa butter sal een kant toe gaan, soos vet, amper olie. O. Ja, en die sjokolade sal skei. Ja. My hare. So hierso het ek sjokolade klein bits. 70% en op. Okay, moenie soos Kakao. Ja. So hy moet lekker bitter wees. Ordentlike kwaliteit kakao. Ja. Okay, so voel jy die spanningsmusiek, daar's dit. Ja. Nee, hoor hierso, dit sal fyn wees. Is dit reg? Ja, nee, dis fyn. Maar ek like die background. Ja, is aksie beleid. Wat sê? Daai is natuurlik nou dat jy vang my. Wat wil jy moet ek doen? Ek sê enigiets doen daarvoor. Ek gaan nou jou die lepel Moet gee. ek iewers iets, ek sal enige ding doen vir hierdie. Nutella is wel, daai was netjie brand. Sjokolade smeer. Sjokolade, Het ek later in my sjokolade. lewe ontdek. Is dit? Jesus, my ma het my probeer kry om op witbrood te sit en nee dankie. Dis koek. Wat sê? Dis joune? As jy ernstig. Ek is Dis 100% twee ernstig. lepels vol Nutella. Ah, Ek bedoel sjokolade smeer. Wat sê? Okay, so ek gaan nou O, dit is al klaar besig. Ja. Dis Okay, klaar nee, besig. dis fyn. Is dit reg? Ja, dis fyn. My senuwees. Ja, my senuwees ook. Okay, so o, jene. Het ek 'n lappie gebring? Chaos. Dis chaos. Nee, is nie Nee, lappe nie. is fyn. Vat jou hemp. Waar is hy? My hemp. Ek het darm 'n chef jacket aan. O, jy het 'n chef jacket aan Ek onder, moet werk ja. toe gaan na dit, julle. Yes, party van ons het regte jobs hoor. So hierdie is nou die sjokoladesous. Sê jy? Regte jobs. Dis baie bitsig geweest. Sorry. Goed, ja, sjokoladesous. Sjokoladesous. So hierdie kan jy oor jou pasta sit of jy kan dit net oor enigiets anders sit, okay? Maar vandag doen ons pasta. Okay. So die hele punt is jy moet hom stadig is dit lekker? Die hitte moet nie te hektiek wees nie, want soos ek sê, dit sal stol. O, daar raak hy nou lekker. Ja, so hy moet nogals dik wees. Okay, die pasta is gekook. Jy moet spaghetti gebruik. Jy kan nie soos penne of ietsie. O, Want dit is net weird. Okay, dit is ja, okay, anyway. Hallo? Never mind. Want spaghetti werk net. So spaghetti linguine, iets soos dit. Okay. Ek gaan hom 'n bietjie vinniger laat gaan. Dat ek nie al die tyd in die wêreld het. Nee, jy het nie. Ja, ons sal jou waarskynlik nooit weer vra om hier toe te kom nie. Ja, is nie nee. gewys nie. Nee, 100%. Ja. Okay, so pasta is gekook. Ons gaan hom klaarmaak met 'n bietjie geklopte room. Ek het dit vanoggend geklop en net in hierdie fancy ding ingesit. En dan vars aardbeie. Jy jok hom nou Dis hy. oop oë, maar En okay, dan, ja. En dan almandels. Okay. Okay, so hy gaan nou 'n bietjie dikker word. Ja. Is die Nutella lekker? Dit is baie lekker. Jy gaan definitief bietjie van 'n sugar rush hê. Ah, standaard operating procedure. Ja. Okay, so die volgende stap, ons gaan die sjokolade in die pasta ingooi. Okay. Okay. Ek gaan net 'n bietjie meer Ek weet nie, dis onheilig. Ek sien onheilighede gebeur. Okay, ek gaan die hitte afsit. Okay, daar's genoeg hitte om hierdie bietjie sjokolade te smelt. Okay. En dan Hoekom sê jy sjokolade soos 'n Engelse mens? Nee, dit sal chocolate wees. Wat? Ja, jy sê sjokolade. Dis sjokolade. Sagte sh. Sagte sh. Hoor hierso, as hierdie dis my nie afskop nie, gaan ek myself afskop. Okay. Genade. Dit maak seer. Right. Okay, ons is amper daar. Sorry julle, dit vat bietjie langer as wat ek gedink het. Maar, okay. Ons gaan nou plate. Daar is 'n Skuldig plate, ja. Ja, daar is 'n manier om hierdie pasta te plate. Jy kan dit nou nie net in die bak ingooi nie. Dit gaan lelik lyk. Okay, dis al klaar weird. Okay. So in. Okay. Hy kan bietjie dikker wees, Die goeie ding is dis bitter sjokolade. So dis bitter sjokolade. Die soetheid gaan natuurlik van die Nutella afkom. Okay. En dan gee dit net 'n mix. Okay. Ek weet nie of jy altyd daai movie gekyk het, Elf, nie. Waar Buddy soos die pasta vat en hy sit maple syrup by en al sulke goed. So dit is basically Dis waar die inspirasie vandaan kom. Nee. Nee, Glad nou, nie, goed, nee. sorry, jammer ek het gevra. Okay. Right. So draai hom net. Okay. Right. Okay. Julle, asseblief, moet dit nie bash voor julle dit nie probeer nie, asseblief. Okay. Okay. Ek het dit gister gedoen. En dit het gewerk. Dit het Jy moet gewerk. gou maak, ons tyd is amper verby, is nog die besigheid dress. Okay, sorry. Kyk, want mense eet met hulle oë, so hulle gaan jou dalk glo as jy dit mooi aantrek, jy weet. Awesome. Okay. Sieltjie nou Anyway, gebreek, ja? dit is 'n disaster hierdie. Okay, aardbeie. Ja. Okay. Ah, En dan amandels. Fyn gekapte amandels. Asai. Julle, ek het nie 'n lappie nie, ek is jammer. Okay. Maar dit is dit. Maar kyk Sjokoladepasta. daar. Sjokoladepasta met room, amandels en aardbeie. Gee dit 'n go. Dit is weird, maar dit werk. Donker chocolate, 70% and up. 'n Bitter sjokolade. Hy sê dit werk. Toe hy sê donker, toe dog ek dis waar hy dit geëet het. Toe nie donker. Ja, dit lyk so, hoor. Dankie Aiden, jy's 'n ster. Hierdie is uit, die judge gaan nou praat. Ons gelukkig is die minister van Moet my nie korrektiewe laat dienste weet nie, hier. hoor. Ja. Nou ons is nou weer terug. Nou gesels ons met Lisa Nel.